vel is so uniek soos jou vingerafdruk en Biomedical Emporium se oplossing is so uniek soos jy. Klinkklare wetenskap, beskikbaar uit die liefde vir jou vel. Regte mense, regte vel, regte wetenskap. Met nog een van daai het Dawie bedoel nog een van daai mense wat 'n leier is op haar gebied, Dr. Judy Pretorius. Sy is die uitvoerende hoof van Biomedical Emporium. Baie welkom. Ons gesels vandag oor pigmentasie. Werk dit regtig en bly die pigmentasie dan weg? Wel, ek het so 'n bietjie slegte nuus. Een van die tekens van veroudering is dat ek en jy gaan verseker pigmentasie kry. En veral vrouens, ons gaan pigmentasie kry as gevolg van swangerskappe en so aan, maar ook, jy weet, van die son, sonvlekkies en so voort. So ons almal sukkel maar met pigmentasie. So in hierdie segment gaan ek nou wys van iemand wat 'n mamma is wat ook gesukkel het met juis daai twee tipes pigmentasie. Tipies die omgewing pigmentasie en natuurlik ook van swangerskappe. En dan die vraag is, werk hierdie professionele behandeling en is daar regtig produkkies wat jy kan gebruik wat regtig 'n merkwaardige verskil maak? En die antwoord is 100% ja. En ek wil nou juist vir jou vra, jy sê daar's baie mense wat daarmee sukkel, maar almal kan nie swanger wees in die wêreld nie. So watse omgewingsfaktore is daar dan wat veroorsaak dat dit so baie mense affekteer? Wel, van die omgewingsfaktore is byvoorbeeld natuurlik die son. En die vel hou daarvan om in 'n lae pH te wees, 'n suurmantel. So as jy produkte opsit wat byvoorbeeld meer neutraal of alkalies is, gaan jy dit kry. Parfuum in jou nek spuit, gaan jy pigmentasie kry en so voorts. Maar jy weet, om terug te kom byvoorbeeld na van die professionele behandelings, is baie mense sal sê, ek wil nie gaan vir 'n professionele behandeling nie, want eerstens, kom ons luister na die naam, chemiese afskilfering. Dit klink sommer asof dit gaan seermaak. Ek kan nie aftyd bekostig nie. Ek wil nie afskilfer nie en ek is redelik seker dis baie duur. Maar vandag illustreer ons juis, kom vir 'n maandelikse behandeling en 'n koste-effektiewe behandeling. Daar gaan nie aftyd wees nie. Dit stimuleer nuwe selvernuwing en dit help dat daai pigment na die oppervlak van die vel kom, dat jy dit liggies kan afskilfer en dit kos nie 'n plase prys nie. Maar hoe lank neem so 'n behandeling om regtig resultate te wys? Wel, gewoonlik kan mense baie keer resultate sien na die eerste behandeling. Maar met vandag se segment, die dame wat ons illustreer, sy het gekom vir 4 behandelings met 'n maand uitmekaar uit. En die rede hoekom ons dit 'n maand uitmekaar uit doen, is want jou vel gaan deur 'n 28 tot 'n 30 dae selsiklus. En dis nie pynvol nie en dit het daai proliferasie van selletjies, jy weet, gestimuleer en so voorts. En ons het haar ook 'n bietjie tuisorgprodukkies gegee, maar glad nie kompleks of ingewikkeld nie. Sy het 'n reinigertjie gehad en 'n serumpie en 'n bevochtigertjie en sy het hierdie twee of die protokol gevolg in die oggend en in die aand en dit is die tipe resultaat wat sy gekry het. Nou Dr. Judy, nou gaan ek jou nou 'n bietjie op die spot plaas, soos hulle sê in Engels. Nou ek weet jy het gister ook so 'n tipe behandeling gedoen en ek moet sê jy lyk vir my nog mooier as wat jy gewoonlik lyk. Jy lyk regtig asof jou vel porselein is. So verduidelik gou vir ons wat jy gedoen het. Baie dankie vir die kompliment. Maar wat ek gister gedoen het, dit was my vel se beurt om gister te gaan vir 'n doodgewone 25% glikoliese suur. Jy weet, wat in my vel inmasseer is en so voort. En wat dit doen, is dit net al die vuiligheid uit die selletjies uitgehaal en enige ou selletjies heeltemal verwyder. So met die gevolg, as jy grimering opsit, lyk dit sommer beter en daar's hierdie verjonging. Ja, jy gloei behoorlik vanoggend. Baie dankie.